klaar maak vandag met ons simbole vir die lewe en ons gaan praat oor die kruis. En dit is nogal 'n simbool wat baie uitstaan in ons Christelike geloof, maar ons gaan die dieper betekenis rondom dit na kyk. En daar gaan jy skok kry oor wat ek vandag vir jou gaan sê daaroor. Maar as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Hebreërs 12 toe. En my tekstvers is vers 2, en my gaan van vers 1 lees om net in te vloei na vers 2 toe. Daarom, en is natuurlijk een bekende gedeelte wat ons baie aanhaal en ook weer oorgeluister het, sê hy daar so, daarom, terwyl ons ook so 'n groot wolk getuienis rondom ons het, laat ons, nadat ons van elke las ontslaag geraak het en van die sonde wat ons maak, so maklik aankleef die wedloop wat vir ons voor lê met volharding hardloop. Dan vers 2. Die oog gerig op Jesus die leidsman en volleinder van die geloof. Hy wat ter wille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig gestel is, die kruis verduur het, die skande daarvan gering geag het en sy plek aan die regterkant van die toon van God ingeneem. Nou die tekst gedeelte, hy wat ter wille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig gestel is, die kruis verduur het. Dis waar hy die kruis gaan. Nou, as ons kyk oor simbole, dan simbole het ons nou oor die tydperk gesien, was nou maar nog altyd 'n belangrike iets in die mense se lewe. En ook in vandag se lewe waar tegnologie so 'n groot rol speel, sien ons dat simbole nog 'n sterker behoefte geskep het by mense en dan nog verder. En ek wil nou nie agter die teologie en al hierdie goed gaan van of dit reg of verkeerd is nie. Maar dat simbole so belangrik geraak het dat mense dit selfs op hulle liggame aandoen met tatoeëerwerke. So, dit het toenemend gewild geraak, toenemend het simbole 'n plek kon vestig in mense se lewens. Nou, wat interessant is, wat ons gesien het, is dat diabolies beteken om uit mekaar uit te drijf, te sky, apartheid, is diabolies, maar symbolies beteken juist om by mekaar te voeg en saam te bring. So is dat nie, dat is 'n symbool wat ons sien, 'n effek het om ons saam te bring en saam te voeg. So, maar nou is die groot taak van God is juist dit wat geskei is, juist dit wat uit mekaar geruk is, te versoen en by mekaar te bring. God is 'n versoener, God is 'n hersteller, God is 'n geneesheer, wat wil hê dat dinge moet reg wees. Maar nou vandag, juist in hierdie tyd, loop hierdie simbool van die kruis so 'n belangrike aspek in die Christendom, dat ons selfs kruisies om ons nek gedra. So maar dan hierdie simbool is nie net 'n mistiese voorwerp en toewyding nie, maar 'n werklike teologiese kern is die simbool van die kruis. En dis die mees geopenbare standpunt van God. En dan die kruis, alles wat God kan gesê en wil sê, het hy gesê deur die kruis. Dit is waarvoor die kruis staan. God het hard gepraat deur die kruis. Maar die probleem hierso is ons as Christene gaan egter baie keer selektief om met die kruis. Want jy sien,
ons so baie keer die persoon van Jesus as hierdie God stoot en dit beteken ek wil amper, kom ons verduidelik dit net gou dat jy kan verstaan. Ons wil baie keer hierdie kruissimbool met die Jesus hierdie Lucky Charm hê in ons lewens. As ek dit nou mooi kan stel. En dis ook al baie keer mense hier die kruis dra, as jy die Lucky Charm in Christendom, en die probleem is, en baie keer ook in die Christendom, wat invloei, is dat baie mense hou die Jesus figuur aan die kruis vas. Dat Jesus nooit van die kruis af gekom het. En so gaan ons aan met die kruis, die kruis, die kruis, die kruis, en dis waarom die kruis die baie belang, my probleem is. En ek kom het nou, en ek gaan nou vir jou shocker geef. Is dat ons nie regtig die boodskap van die kruis wil hoor nie. En dit is nie die story van Jesus wat aan die kruis gehang het, en gesterf het die, dit het ons, maar die boodskap van die kruis wil ons nie hoor nie. Want die probleem van die kruis is, die boodskap van die kruis is, God roep volgelinge, en nie net aan dit is. Ons is fijn daarmee om te sing en te praat oor hierdie Jesus aan die kruis en die opstanding van hierdie Jesus soos wat het geprofeteer is in die Bybel en ons is ok daarmee, maar men het nie vir ons vraag om die pad te volg nie. Want die kruis story wat ons gesien het is 'n story van vernedering. Wat sê Jesus? Het die kruis moet ons elke dag in ons lewe opneem. Ons moet elke dag op 'n plek kom waar ek sterf. Maar nee. Dis ok, kom ons praat oor Jesus, ons sing oor hom en dis cool, is die mystery van die kruisiging en opstanding, is baie cool. Maar moet net vir my vertel of my vrou myself te doen. Want dit is waar die Christelike godsdienst is. Nie net in die kruisstorie. Nie net in die aanbidding nie. In die volg. En dis ons probleem in die kerk. Dis hoe kom die kerk vandag meer show business geword het as wat het die kerk het. Want ons hou jou op 'n show. Ons hou jou by die story, ons hou jou by die lippetaal, en dis ook om Jesus vir die Fariseërs gesê, julle is by die show van lippetaal, julle doen nie die goed, julle sê die goed, maar julle lewens, wys dit nie. Die kerk is hierdie show van, ons wys vir jou van die kruis, ons sing jou van die kruis, ons het die beste daarvan, ons het die beste toerusting, maar wanneer kom by die volgeling, wanneer kom wanneer dit regtig saak maak, dan lyk die kerk leeg, die kerk is, maar ek kan dit doen. Ek wil dit nie doen, want dit vat te veel, dit is te veel vernedering, om 'n ware Christen te wees, om 'n show, in een showkerk te wees, waar die aircons is, en die lekker sitplekke is, en die heer ou nou op is, soos een popstar opkom, met sy lijfwachte, en daar is van die kerk, ja, in Suid-Afrika, hy kom op met sy lijfwachte, en hy praat al die mooi goed, wat jy goed kan voel, soos een motiveringsspreker, en hy veel niks op te sê, dat jy jou kruis moet opneem, en jouself moet kruisig, en jouself moet doodmaak, so dat Christus in jou kan leef, en die kruis werkelijk kan voortkom, is ek ok. Solank jy dit net doen, jy kan dit doen, maar net nie van my vies van voor. Solank jy net nie van my van voor,
oor geld saai wat werklik waar saak maak, solank jy net nie vir my vra vir tyd wat werklik waar saak maak in my lewe nie, solank jy net vir my sê dat 'n Sondag okay is om vir daai halfuur na hier toe te kom sit en al die mooiste prentjies op die skerms te kyk en die mooiste woorde te hoor. Soos wat ek die dag 'n ding op Facebook gesê het, ai, is eintlik 'n grapie. Sê, sê die ouwe, die rye van die kerk, en sê, I like this church, but the pastor mustn't ask me about money, about timing, about offering, then I'm fine with church. Probleem is van die kruis van vandag is ons is meer geneig om om te verkies om hemelse transaksies bo transformasie te wil vind. Die kruis sou is okay sodat ek aan God en met God 'n deel kan gaan sodat ek die hemel kan maak. Dis hoe ons groot gemaak is en geleer is. Solank ek net die hemel kan maak, jy het nie die heilige transaksie wat ek met God aan het, en niks van my hoef te verwag nie, is ek ok met Christenskap, en met die simbool van kruis. Maar die ding is, die woorde wat hier belangrik en opgesluit is, is dat die ware kruis, die simbool van die ware kruis, ons vry maak. Maar is ek bereid, om 'n pad te stap, sodat jy die vrymaking in my lewe 'n realiteit kan word. Sien, God het nie die kruis nodig gehad nie. Dit was nie die kruis storie, die simbool van die kruis was nie vir hom gedoen nie. Maar dit was gedoen vir my en vir jou, sodat die dramatiese uitbeelding van God se liefde in ons lewens 'n werklikheid kan word. Ons sou dit nie op 'n ander manier kon verstaan nie, dat God ons so werklik lief het, dat hy sy lewe afgelê het, so ek kan leef. Ons sou dit nie kan verstaan nie. Ons sou dit nie in ons harte ingeneem het, as dit nie so was. So op hierdie manier het God sy ware liefde aan ons gedemonstreer. Net soos wat hy liedjie sing het. God is liefde. God se liefde word in hierdie simbool van die kruis geopenbaar. Dit is dat wanneer ek my lewe aflê, sy liefde so groot in my lewe is, dat hy my opbou en werklik mens maak waarvoor hy vir my en vir jou geroep het. Want die sonde kom, soos wat ons in daai teksversie lees het, lê hierdie sonde af, wat dit maak ons wil, dit maak ons vernietig ons, dit maak dat ons hierdie wetloop kan loop nie. En wanneer ons dit doen en ons hierdie kruisstooi van vernedering in ons lewens opneem, kom ons op 'n plek waar ons dan kan triomfeer. Maar ons moet eers hierdie pad stap van vernedering, voordat Jesus hierdie pad kon gaan stap het, van waar hy opgetel word, en waar hy vreugde kon kry, waar hy al die, moes hy eers hierdie pad stap van die kruis van vernedering. So mense, wat is die simbool vandag van die kruis? Is om mense te lei na die offer, is die simbool van die kruis. Elke keer, wanneer jy die kruis sien, wanneer jy om jou nek dra, wanneer jy dit op 'n kerkgebou sien, wanneer jy dit, waar ook al, ek sien daar so in Bakkeveld is huise, wat kerke hulle mense aangemoedig het om 'n kruis by hulle huis op te sit, beteken daardie kruis simbool niks, absoluut niks, as dit nie verandering in jou lewe bring nie.
dit is die simbool van die kruis. Elke keer wanneer jy dan 'n kruis sien, is dit nie met die story van Jesus alleen, maar is die story deur Jesus se kruis gebring. Wil jy dit doen? Is Christendom nog steeds vir jou die antwoord? Is Christus nog steeds vir jou die antwoord? Want onthou Christus is nie net 'n treinkaartjie op pad uit van hierdie wêreld na die hemel toe. Christus is die verandering wat deur my lewe en is nie altyd lekker en gemaakt. Dis hoekom daai storie in die Bybel wat sê daar's twee paadjies. Pad is een paadjie breed, maklik. Lekker. Nou wys ons. Maar die pad verklein is. Want dit vat 'n opoffering. Dit vat 'n kruisiging. Dit vat 'n selfvernietiging. Om op die pad te staan. Jy het bereid om op die pad te staan. En dit jy allemaal doen. Maar mag God jou lei om by die symbool van die kruis in te kom, waar die offer nie te lei. Heere, baie dankie vir die kragtige woord van die kruis. Kruis is net die symbool is wat ons altyd gedink het van Jesus wat gesterf het en opgestaan het. Soveel meer. Het roep vir my en vir elkeen om hier myself pad te stap, myself te kruisig, myself te offer, self neer te lê, so dat Christus in my lewe kan opstaan, so dat ek werklik waar die ware ek kan opstaan in Jesus Christus. Help ons om hier die simbool van kruis een werklikheid in ons lewens te maak. Elke keer wanneer ek die kruis sien, beleef in my lewe, ek myself offer, offer, en offer. So dat daar die offer, een vermaakte offer, in God se oë sal wees, bid ek my.